Een motorist in enige een van Suid-Afrika'se stede sal amper dagliks verby 'n slaggat ry. So ook sal elke inwoner een of ander tyd 'n kragonderbreking ervaar. En dan het almal ook al sonder water gesit weens 'n gebarste pyp wat dikwels daar lank vat voordat die munisipaliteit dit herstel. Al hierdie probleme dui op die gebrekkige bestuur van stede en dorpe se infrastruktuur. Dit gaan nie oor nag opgelos word nie, want die staatskas is reeds so onder druk dat die tesorie infrastruktuurbesteding met 12% gaan sny. Ons begin vanaand met hierdie onderwerp. Baie welkom. Lorenza Eckhart het meer hieroor. Almal kry daagliks met infrastruktuur wat deur die regering bestuur word te doen. Dit is die paaie waarop ons ry, die krane wat ons oopdraai en die ligte wat ons aanskakel. Sonder behoorlike infrastruktuur sal die land se ekonomie ineenstort en die gevaar lig te flikker weens 'n reuse agterstand in infrastruktuurbesteding. Johannesburg se burgemeester Herman Mashaba sê Suid-Afrika se grootste stad het 'n agterstand van 170 miljard rand. Sedert 2013 het daar 37 brûe in die Goudstad in duie gestort. Die stad benodig 60 miljard rand om die brûe op te knap, maar daar is slegs 140 miljoen rand hiervoor begroot. In 2017 was daar ook byvoorbeeld landwyd reeds 'n padinfrastruktuur agterstand van 200 miljard rand. Die Suid-Afrikaanse Instituut van Siviele Ingenieurs het verlede jaar die land se infrastruktuur 'n D+ gegee. Reeds bestaande infrastruktuur is van 'n relatief hoë gehalte, maar gebrekkige instandhouding en opknapping maak dat baie Suid-Afrikaners nie basiese dienste kan kry nie. 'n Stads- en streeksbeplanner van Pretoria, Pieter Duykum, werk al vir meer as 30 jaar in die sektor. Hy wys die vinger na 'n gebrek aan kennis. Daar is te min mense met voldoende ondervinding. Hulle het miskien die regte kwalifikasies, akademiese kwalifikasies, maar hulle het nie voldoende ondervinding in terme van jare om deur al die probleme te gewerk het en probleemoplossing te kan dink nie. Spoel oor na 'n gebrek aan langtermynbeplanning, voldoende langtermynbeplanning, mense wat regtig waar ondervinding het om ver genoeg in die vooruitsig toekoms te kan sien en probleme te probeer antisipeer en op te los. Daar word meer gefokus op die nou vandag en op oplossing van probleme soos wat dit voorkom. Die ouditeur-generaal Kimi Makwetu het onlangs die geldknyp uitgewys wat baie van Suid-Afrika se munisipaliteite tans ervaar. Dit beteken baie munisipaliteite het nie die nodige fondse om aan infrastruktuur te bestee nie. Duykum sê dit skep 'n situasie waar privaat ontwikkelaars toetree deur infrastruktuurprojekte te befonds wat in die verlede deur die munisipaliteit gedoen sou wees. Hy sê dit is nie volhoubaar nie, want privaat ontwikkelaars bepaal dan waarheen die stad uitbrei en dit is nie noodwendig in die belang van arm inwoners nie. Die munisipaliteit verloor tot 'n groot mate sy beheer, as dit die regte woord is, oor as hy in sy beleid aanvaar het dat Pretoria eerder in 'n noordwestelike rigting moet groei as in 'n noordoostelike rigting, vir watter rede ook al, geografies nou. En hy wil dit toepas en hy wil dit afdwing en so aan. Dan kan hy dit eintlik net doen as hy in staat is om die infrastruktuur daar te skep en dit nie elders te skep nie en nie toe te laat dat dit elders gebeur nie. As hy nie in staat is om dit te doen nie, dan het hy niks om te beding nie en hy niks om af te dwing eintlik nie. Weet of ek sou nie sê niks nie, maar dit raak baie moeilik vir die munisipaliteit om dit dan te doen en sy teikens te bereik en sy doelwitte te bereik.